Hallo julle, ek hoop het gaan met julle goed en dat julle saam met my uitsien na paastyd, paasnaweek wat aankom met die groot dag van Goeie Vrydag en Opstanding Sondag, waar ons vier dat Jesus nie net vir ons gesterf het nie, maar ook vir ons opgestaan het om vir ons nuwe lewe te gee. Voor ek met julle 'n gedeelte lees vanaand, kom ons bid saam. Here Jesus, ons dankie dat ons uit die woord mag lees, dat het vir die kinders baie beteken het oor eeuwe heen. Mag dit vir ons vanavond ook, Here, vir ons insig gee, vir ons lei en vir ons vorm. Amen. As jy aan koning David denk, wil ek sommer vra, waaraan denk jy? Misschien denk jy aan jou kinderbybeltyd stories oor David teen Goliath, hoe hy vir Goliath gewen het, of hoe hy as 'n skaapwagter die wilde diere weggehou het van die skape. Of jy denk aan 'n groot en belangrike koning wat 'n klomp goeie goeders gedoen het en die nasie Israel regeer het. Nou, koning David is natuurlik dit en hy het baie daarvan gedoen, maar sy lewe was nie net maanskyn en rose en alles loop reg, altyd reg nie. Hy het ook baie swaar tye gehad. En ons gaan iets daarvan hoor in die gedeelte wat ek saam met julle wil lees vanavond, Psalm 55, die eerste 9 verse, wat hy geskryf het. Vir die koorleier met snarespel, 'n gedig van David. Hoor my gebed, o God, moet toch nie onverskillig staan teenoor my smeking nie. Luister na my gebed en antwoord my, my sorge gee my geen rus nie. Ek is hewig ontsteld oor die dreigemente van my vyande en door die druk van slegte mense op my. Hulle wil my met onreg breek, verwoed stook hulle vyandskap teen my. My hart krimp in mekaar in my, doodsangs oorval my, vrees en skrik oorweldig my, my hele liggaam bewe. Ek het gedink, ach, as ek maar vlerke soos 'n duif gehad het, sou ek wegvlieg en 'n woonplek soek. Ek sou ver wegvlieg en in die woestyn gaan bly. Ek sou haastig probeer wegkom van hierdie onstuimige wind, van hierdie storm af. Mens hoor nogal iets van hoe taf dit gegaan het met David in hierdie psalm. Let op die emoties wat hy beskryf, doodsangs. Hy is ontsteld, sy hart krimp in mekaar in hom. Daar's vrees, daar's skrik, daar's die druk van slegte mense op hom. Is duidelik, David is op 'n moeilike plek, ook emosioneel gesproke, en as 'n deel van hom wat wil net wil wegkom, soos 'n duif wil wegvlieg in die woestyn in, want alles om hom voel soos 'n stormwind. As mens bietjie deur die psalmboek blaai, dan sien jy daar's ander plekke waar mens ook iets sien van die moeilike toestande waardeur David partykeer gegaan het, en die diep emosies wat hy beleef het. Partykeer lees ons van trane by hom, of van vervolging, of hoe hy alleen was, of bang was, selfs hoe hy lichamelik swaar kry. En weet julle, dit het my bietjie laat dink, as iemand so groot en belangrik, en so accomplished, soos David, partykeer deur moeilike tye kan gaan, dan kan het mos ook met my en jou gebeur. As iemand wat het reg kry om op sekere tye een koninkryk te regeer, en 'n goeie skaapwagter te wees en al hierdie goed, as daar tye kom waar het vir hom voel asof die lewe te veel raak, dan kan het ook met my en jou gebeur. En die vraag wat miskien daarvoor kom dan is, wat moet ek en jy doen wanneer ons op die plek kom waar David hierso was, waar ons ook doodsangstig raak of bang of net voel alles raak te veel? Wat is die beste plan van aksie? Dink eerstens kan ons maak soos David, baie van die psalms is gebede tot God, waar David net deel met die Here hoe voel hy en sy gevoelens oopmaak teenoor God. En vir ons is dit nog meer spesiaal, want ons kan met Jesus ook praat, en Jesus ken ons gevoelens, omdat hy self 'n mens was. So dis die beginpunt, is praat net met God oor wat jy ervaar. Maar dit ook, kan ook baie, baie belangrik wees, om gebruik te maak van die ander mense wat die Here vir my en vir jou gee om ons te ondersteun. Daar is mense om ons
wat daar is om ons te helpen. Dit kan ook net begin eenvoudig bij ons vrienden, dat ek net genuine met mijn vriend of vriendin kan gesels oor wat gebeur. Dalk my ouders, of als ik een goede verhouding heb met mijn vrienden se ouders, hulle, of een onderwijzer wat ik vertrouw. Ik weet van die skole, het nie net die onderwijzers kan hulp bied nie, maar hulle het ook ander sielkundiges of ondersteuningsbeamtes by die skole na wie jy kan gaan. Dalk sal jy coach met sport, as jy voel, maar ek connect lekker met hom of haar. Misschien met die mentors, hier so by Tienerkerk, of een van die predikante, Jackie of ikself, of enig van die ander. Ons is altijd bereid om te gesels. Want God gee ons vir mekaar, om ook te kan praat oor wat ons voel. Misschien is het ook goed om selfs dan een professionele persoon te sien, dat mens partij keer met een maatschappelijke werker, of een sielkundige, of een psychiater gesels. Iemand wat uit de kundige hoek met jou kan gesels en saam dink, wat beleef jij en hoe kan mens dit op die beste manier hanteer? Op die ouwend helpt het net altijd om een oor te hê en iemand wat luister en ons ondersteun. En partij keer voel het al baie taf om die moed te hê om met iemand te gesels, maar na die tijd dan besef je net, dit was so goed geweest. Ik was op een stadium in mijn leven, het ek lang self gedraande probleem en het was verschrikkelijk moeilijk en ik was bang, mensen gaan vreemd dink oor my as ek het met hulle deel en op die ouwend het ek het met een ouwe predikant en met twee ouwe volwassenes en een christen biker gedeel. En hulle het my so gehelp, toe ek net met my probleme met hulle bespreek, dit was so, so kostbaar. So onthou, as jy op die punt kom, ooit op een plek is waar jy voel, dinge is nou te veel, my emoties raak te veel, nooi ek jou. Kom praat met iemand, een van die personen wat ek nou genoem het, as voorbeelde, of enig iemand anders. Ek gaan ook in die description een paar links sit, en telefoonnommers wat jy kan bel, as jy voel, jy wil met iemand gesels. En daar wil ek jou ook nooi. As jy iemand se vriend of vriendin is, en jy kom achter, hy of sy kry swaar, luister na hulle, moedig hulle aan om met jou te gesels, of met iemand wat hulle kan help. Laat hulle nie moet tjoepstil bly, oor wat hulle ervaar nie. Moedig hulle miskien aan om die video te kyk, en die links in die description te gebruik, om iemand te kry, om mee te gesels. Want ek en jy, hoef nie alleen te struggle nie. Die Heere gee ons vir mekaar ook. So kom ons bid saam. Heere Jesus, dankie dat U verstaan wat het is om bang te wees, om te huil, om angstig te wees. Dankie dat U kennis het van ons gevoelens en dat ons het met U kan deel. En dat daar al klaar daar een stuk genesing is. Maar ek bid dat ons ook die moed sal hê om met ander te gesels wanneer ons dink dis nodig. Of as vriende om mekaar te encourage, om met ander te gesels. Dankie dat U vir ons mense gee, wat ons ook so kan ondersteun. In U naam, Heer Jesus. Amen.